In die transportnuus gaan ons na Formule 1 en dit is emosies wat opbou. Dit is na die Abu Dhabi Grand Prix wat komende naweek gaan plaasvind en dit was Red Bull Honda wat om verskoning moes vra vir Mercedes-Benz en dit was na die Qatar Grand Prix. Wat gebeur het is een van die Mercedes-Benz se bestuurders of renjaers, Kimi Antonelli, het in die tweede laaste ronde in draai 10 'n fout gemaak en Lando Norris van McLaren het hom verbygegaan en natuurlik meer punte verdien. Dit was op die spanradio wat een van die wedreningenieurs van Red Bull Honda wat hy gesê het dat dit lyk of Kimi Antonelli aspres vir die McLaren bestuurder Lando Norris laat verbygaan het. So dit het groot probleme veroorsaak vir Mercedes-Benz en veral vir Kimi Antonelli, want hy het 'n klomp haatboodskappe gekry op sy sosiale media, onder andere ook doodsdreigemente, so die ding het baie ernstig geraak en het tot die mate dat Red Bull dringend moes om verskoning vra en dit regmaak en sê dat hulle het gesien dat Antonelli het 'n bestuurdersfout gemaak in draai 10, beheer oor sy so effens beheer verloor oor sy voertuig en Lando Norris het verbygegaan. Die effek daarvan is natuurlik dat Lando Norris nou 12 punte voor Max Verstappen is. Hy sou 10 punte gewees het as Kimi Antonelli voor hom gebly het. Maar ten minste is dit nou reggemaak en Red Bull het gesê in Engels, en noem hulle dit, hulle sê they sincerely regret die aantuigings wat gemaak is op daai oomblik deur die ingenieur. So dit is alles motorren, Formule 1 resies nuus in die opbou na die Abu Dhabi Grand Prix komende naweek. Alles in Tondelsport.